Hallo maats. Hallo julle. Dis dan lekker om te lewe. Is dit vir jou lekker om te lewe? Ja, dit is lekker. Lekker man. Nou Friedel, wat is vir jou die heel lekkerste? Ag, man, dat ek elke dag vir die Here sê, laat u koninkryk kom. Ja, is dit vir jou lekker? Ja, want ons moet almal hê dat Jesus hier moet wees. Ja, dis waar, ons wil almal hê Jesus moet hier wees, né? Nee? Ja, nou dan gaan sy koninkryk kom, hè? Dan gaan dit nou gebeur. Wel, Friedel, dis nou al aan die gang, regtig? Hè? Regtig? Ja. Ja, oom Paulus skryf in 2 Korintiërs 5. Ja, in 2 Korintiërs 5, né? Nee? Ja, hy skryf daar, hy sê ons is besig aan die oorgang. Ja, aan die oorgang. Dit klink soos 'n jong mens wat oud word, hy gaan oor. Dis amper so iets. Ja. Maar dit is eintlik aan die oorgang van hierdie wêreld na die ewige lewe. Huh? Nou verstaan ek glad nie. Ja, die koninkryk van Jesus is in die hemel. Ja, regtig. Ja, maat. Die koninkryk van die Here is in die hemel, maar dit is besig om op die aarde ook te gebeur. Is dit besig om hier te gebeur regtig? Huh? Regtig? Ja, want sien, Jesus is besig om vir ons eintlik binne in ons harte, ja, ons harte te verander sodat ons doen wat hy wil hê. Huh? Is dit wat hom Paulus skryf? Hy sê ja. Hy sê daar in vers 9, hy sê of ons nou hier bly of ons in die hemel bly. Oh, ek ken daai een, Ja, wat staan daar? Ek wil net doen wat die Here wil, nee. Ja, net wat die Here wil, dis al wat ek wil doen. Ja, net wat die Here wil, dis wat ek wil doen. Nou, dis sy koninkryk wat kom. So hoe meer jy doen wat die Here wil hê jy moet doen, ja, kom sy koninkryk, nee, dan kom sy koninkryk, ja. Ja, is presies net so. Net so, maat, ja. So hoe meer ek doen wat die Here wil hê ek moet doen, hoe meer kom sy koninkryk. Ja, word hy koning van alles. Net so. Kom ons bid saam. Vader wat in die hemel is, laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so op die aarde. Amen. Amen. Net so op die aarde. Net so. Mooi bly maats, hoor. Tada julle.